Ek is Philip Du Plessis, streeksbestuurder van John Deere. Ek wil graag vir julle meer vertel van die X9 Stroper en die voordele van die Stroper. Die magtige 9X Stroper het 450 kilowatt engine kilowatt, as ook dubbel rotors. Daarmee saam met ons 'n skeidingsoppervlakte en 'n dorsoppervlakte van 5.2 vierkante meter met 7 meter se sifoppervlakte om te help dat die skeiding van die materiaal goed gebeur. Ons het 16200 liter graankapasiteit en daarmee saam word dit afgelaai teen 186 liter per sekonde. So wat beteken dit vir jou as boer? Met 50% meer dorskapasiteit en skeidingsvermoë op milies en dan ook so 70% meer kapasiteit op koring. Die Stroper is in Amerika en in Europa getoets. En op klein graan het ons 'n kapasiteit van meer as 100 ton per uur. Wat daarmee saam is, minder as 1% breek en minder as 1% vermorsing van graan. Daarmee saam lewer die masjien vir ons minder as 'n liter diesel per ton wat gestroop word, wat vir dit 'n baie effektiewe masjien maak vir u as boer. Kom besoek ons gerus by die John Deere staanplaas om na die masjien te kom kyk. Hierdie masjien word ondersteun deur die beste handelaarsnetwerk in Afrika en Suid-Afrika. Daarmee saam het ons 'n pakhuis wat vir ons altyd kan voorsien dat ons onderdele het om u masjien aan die loop te hou. Kom kyk gerus na die masjien en kom vra meer oor die voordele wat die masjien aanbied en die spesifikasies van die masjien. En ek sal vir u gerus meer kan vertel van die masjien en sy voordele. Baie dankie.